Ok, ek dink assistent Writtige die op die oomblik is redelik belangrik vir die span. Ek dink net dat hy so is, maak hele span die kalmer ook. Ek dink hy, as ek sê, maak ons redelik kalmer en dan natuurlijk is die goed wat ons altyd raak sien, omdat hy van buiten af meestal van die tijd gekyk het. Dan bring hy nieuwe idees in, nieuwe opinies ook so nou en dan wat redelik belangrik is vir die span. En so ek sê, dit is meer van een buiten oogpunt af wat hy inkom en kyk na ons. So ek dink dat het speel een groot rol vir ons.